maar 'n bietjie laat. Vir ouma Neil af daai vieslike ding. And then Sy kom maar 'n bietjie laat. Okay, what was that? Kom, ons gaan die hele aand toe wees. Kom. Ready? En maak dit van die giggles. Nee man, kom. Kom, ready. Kom, ons gaan die hele aand toe bly. Sta nie maar. En wat het gebeur met Conundrum? Wat? Conundrum. Wat is die ding in Nander? Conundrum. Wat het gebeur? Ready? Hoekom is ek hier? Ek sal as ek geweet het is spookstories, het ek dit nooit gedoen het. Dit het my so gevang. My gevang vir 'n pile soos Nico sê. Baie sleg. Anyway, pastellas is lekker. Let's do it. Just for the editors, yeah. It is freaking dark around here. Ja, exactly. En baie scary. There's nothing around us here. Ons het kindertjies gehoor lag terwyl ons nou net opgeneem het. Was nogal nie. Hoekom so? Ek sien nie. Okay, ja. Sien mens 2:04. Ja. Okay. Wie daar? Neem die bly. Jy wat jonger as hy. Dit is hy se ding. Ek hou van hom. Ja. Ek dink hy gaan stil maak. Nee. Ek het so goed gekyk. Dit is om te sien hulle wie die. Ja, wie. Nou wat ek julle nog wil wys. Dit was vir daai skoon nagie. Baie room oral. Baie room. Spekvleis? Spekvleis is reg. Aromatiek. Aromatiek.